Goeiedag vriende, dit is vir my 'n baie groot voorreg om hierdie oomblikke met jou te kan deel, veral in hierdie besonderse tyd van die jaar wat ons nou is. Volgende naweek is Paasnaweek. Hier by Doxadayo is ons tema vir hierdie Paastyd in volkleur. Ons gebed is dat die gebeurtenisse van Paasfees wat ons vier vir jou 'n in volkleur belewenis sal wees. Dat jy nog dieper gegryp en aangegryp sal word deur dit wat Jesus kom doen het. En ons het verlede week hierdie tema ingelei deur te fokus daarop dat dit wat ons vier oor Paasfees is regtig iets wat gebeur het. As Lukas sy dokument, dit wat ek en jy nou ken as die evangelie volgens Lukas in die Nuwe Testament, as hy dit begin, skryf hy 'n sinnetjie. Hy sê, aangesien baie mense, nie net Matteus, Markus, Lukas en Johannes nie, aangesien baie onderneem het om 'n verhaal, 'n verslag op te stel oor die dinge wat onder ons vervul het, en hulle, hoe kon hulle die verslag opstel? Lukas skryf, want daar was ooggetuies wat het oorgelewer het. Lukas sê daarom het hy ook, nadat hy van vooraf alles noukeurig nagevors het, dit in volgorde opgeskryf. Lukas sê, dit waaroor hy hier skryf, is dinge wat gebeur het. Daar's ooggetuies, en hoekom skryf hy dit? Sodat ons sekerheid kan hê. Vriende, wanneer jy besef dat dit wat jy vier oor Paasfees, dit waarop jou geloof gebou is, is nie iets wat iemand uitgedink het nie, dis nie 'n opinie van 'n mens nie, dis nie 'n godsdienstige skema wat jy moet verstaan nie, dit is iets wat gebeur het, help dit jou met sekerheid oor jou geloof en dit help jou om nog meer in volkleur Paasfees te vier en te beleef. Nou vandag wil ek graag saam met jou kyk hoe hierdie gebeure eintlik een geheel vorm. Ja, Jesus het 'n klomp dinge gedoen en geleer, maar dit alles vorm een geheel. Hoe sê Lukas? Een verhaal, een verslag, want dit gaan alles rondom 'n sentrale tema. Dink gou 'n bietjie saam met my. Jesus het nie net 'n nuwe interpretasie van dit wat ons nou noem die Ou Testament gebring nie, die wet en die profete. Hy het nie net 'n nuwe interpretasie gebring nie. Daar was verskillende interpretasies in die tyd van Jesus. Byvoorbeeld, die Fariseërs en die Sadduseërs het verskil oor iets so groot soos is daar 'n voortbestaan na die dood van die mens en is daar dan daarna 'n opstanding uit die dood. Die Sadduseërs het gesê, is nie so iets nie. Die Fariseërs het gesê, daar is so iets. Mense hou aan met lewe op 'n manier en dan gaan daar 'n dag kom wat God sy mense uit die dood uit gaan opwek. Dis wat die Fariseërs geglo het. Hulle verskil met die Sadduseërs. Hulle vat nie mekaar hof toe en maak mekaar dood of laat mekaar kruisig nie. Hoekom nie? Want daar was ruimte vir verskillende interpretasies. Maar hulle het saamgekom en Jesus gekruisig. Hoekom? Want hy het nie net 'n interpretasie gebring nie. Selfs sy interpretasies het gegaan oor wie is hy? Die aanspraak wat Jesus gemaak het oor wie hy is, is hoekom hy alles gedoen het wat hy gedoen het, alles geleer het wat hy geleer het en dit het op die einde gemaak dat hulle hom doodmaak. So ons gaan vandag kyk hoe al die gebeure, ook die kruisiging en die opstanding, eintlik rondom een sentrale tema draai. Wat is daai tema? Wie is Jesus? En dan in die dae wat kom hier op Paasfees, praat ons verder oor, as dit is wie Jesus is, hoe word die kruisiging van hom dan nog 'n groter in volkleur belewenis? Hoe word sy opstanding nog 'n groter in volkleur belewenis? Nou ek wil jou vra, en dis nie 'n vas vraag nie, dis 'n wonder. Ek wonder of jy weet hoe het Jesus die meeste na homself verwys. Kyk, as mense oor hulle self praat, dan moet jy partykeer dit maar met 'n knippie sout vat, nê, en partykeer met 'n pot sout en partykeer is dit sommer net amper sê ek wat dit is, 'n pot nonsens. En partykeer is daar waarheid in, want party mense ken hulle self. Maar ek dink jy sal saam my stem. As Jesus oor en oor na homself op 'n spesifieke manier verwys. As Jesus oor homself praat, kan ons luister, ons kan notisie neem en ons kan vra wat probeer hy sê wie hy is. Nou daar word deur baie mense verskillende dinge oor Jesus gesê en die mense wat hom gevolg het, het geglo hy is die Christus, dis ons wat Petrus gesê het. Baie min verwys Jesus na homself as die Christus.
die manier wat Jesus die meeste, meer as 80 keer in die evangelies na homself verwys, is met die woorde, die seun van die mens. Ek wonder wat kom by jou op as jy daai woorde hoor. Ek onthou, ek het altyd gedink, Jesus is baie nederig en hy praat van sy menslikheid. Hy is die seun van 'n mens. Eintlik maak dit nie baie sin nie, want almal kon sien, hy was die seun van 'n mens. Wat beteken daai woorde? Wat het Jesus daarmee bedoel? Kom ons kyk in Lukas se verslag, in die verhaal wat hy skryf, na die eerste keer wat Jesus na homself as die seun van die mens verwys. Dit is 'n gebeure daar by die huis waar Jesus gebly het, is daar 'n klomp mense wat saamdrom, jy kan dit lees in Lukas 5, en vier vriende kom met 'n verlamde vriend op 'n draagbaar aan, want Jesus maak baie mense gesond, en hulle kan nie in nie, want daar is net te veel mense, toe klim hulle op die dak, breek die dak op, laat die draagbaar afsak tot die voor Jesus, en toe Jesus hulle geloof sien, toe sê hy vir die jongman, jou sonde is vergewe. Dit is baie interessant, daai vergewe woordjie daar beteken letterlik, jou sonde word nou van jou af weggestuur. Die mense is ontsteld, Jesus kom met agter, hy weet ook sommer wat hulle dink, hulle dink, wie is hierdie man om te sê, jou sondes is vergewe, jou sondes gaan nou weg van jou af, is net God wat dit kan sê, en ons weet hoe God dit doen, dis nou hoe hulle redeneer, nee? God het vir die tempel daar gesit, priesters gegee, offers gegee, een keer jaar is daar die hoofpriester wat sy hande op die sonnebok sit, en daai bok word in die woestyn ingejaag, en hy gaan in die allerheiligste, en hy bring 'n offer, een keer een jaar, vir die sonde van die volk, en dis die groot versoendag, en hy maak dan die verklaring, julle sondes is weg, dis vergewe. Dis God wat sondes vergewe by die tempel, deur die priesters en die offers. Wie is hierdie man? Wie dink hy is hy? En Jesus weet wat hulle dink, en hy antwoord hulle. Lukas 5 vers 23, en jy ken die verhaal. Wat is makliker om te sê? Jou sondes is jou vergewe, of om te sê, staan op en loop. En nou, die woorde. Maar dat julle kan weet, dat die seun van die mens mag het, gesag, om op aarde sondes te vergewe, sê hy vir die verlamde man. Ek sê vir jou, staan op, neem jou bed op, en ga na jou huis toe. Is baie interessant, net gevinnige opmerking, vergifnis van sonde, dit wat ons vier oor Paasnaweek, die woord wat Jesus hier vir die jongman sê, staan op, is die woordjie vir opstanding in die Nuwe Testament. Vergifnis, opstanding, dis hier. Maar dit gebeur deur die seun van die mens, wat gesag het, mag het. So ek en jy kan agterkom uit wat Jesus sê oor wat die seun van die mens vir hom beteken is, dit beteken hy is iemand met goddelike gesag. Gesag wat sondes kan wegstuur. Gesag wat opstanding selfs uit die doodheid kan bring. Dis wat seun van die mens beteken. En dit was nie 'n vreemde ding vir Jesus of vir die mense om hom nie. Glad nie 'n vreemde gedagte, seun van die mens met gesag nie. Hoekom sê ek so? Dis baie interessant, Josefus, een van die Jode, se geskiedenis skrywers. Hy skryf oor die eerste eeuw na Christus, soos ons nou die jaartalle mos nou ken, skryf hy dat daar in daai tydperk baie studies gedoen is oor die boek Daniël onder die Jode. Was baie bekende boek, was baie gebestudeer. Hoekom? Want Daniël was een van die min profete wat definitiewe jaartalle daar gesit het. Hy het gesê, hy het gedink die ballingskap gaan na 70 jaar verby wees, en toe begin hy bid, en toe kom die engel mos en sê vir hom, nee, 70 sewetalle moet verby gaan, 490 jaar, en daarom in die tyd van Jesus, en daai eerste eeuw, en selfs 'n bietjie voor Jesus geboorte, is die boek Daniël baie bestudeer. En dis in Daniël wat ons hierdie prentjie sien van die seun van die mens en gesag, heerskappy.
Daniel 7, ons het daar baie daaroor gesels. Ek wens ons het tyd gehad om in diepte na die hele story van Daniel te kyk, want Daniel is 'n jong Jood wat saam met sy vriende as slawe weggevoer is. Hier is hulle in 'n magtige empire, die Babyloniese Ryk, die stad Babel, né? En jy ken ons nou, ons ken vir Babylon en Babel en hierdie stad boosheid, né? En 'n koning met 'n magtige empire, en dis daar waar Daniel as slaaf 'n klomp visioene en drome en beelde kry van God en sy koninkryk. En een van die drome is in Daniel 7. Baie treffend, ons het al baie oor gesels, maar kom ons hoor dit net weer in terme van dit wat ons nou gaan vier oor paastyd, dit wat Jesus kom doen het. Daniel sien die wind wat storm op die see en uit die see uitkom daar diere, maar hulle soos monsters. Hulle bring verwoesting. Die vierde een is die ergste. Hy het horings en dan val hy van die horings uit en dan kom maar nuwe horings. Dis nogal apokaliptiese taal, né? Dis vreemde taal, beelde. En Daniel is nogal baie ontsteld, veral oor die vierde dier, want die dier bring net verwoesting. En dan sien Daniel iets baie besonders. Daniel 7 vers 9. Ek het bly kyk totdat trone, meervoud, twee trone reggesit is en 'n ouwe van daar gaan sit het. Ancient of Days, en hy beskryf dan die ouwe van daar. Dis God self, dis waar ons liedjie Ancient of Days vandaan kom. En dan sê hy dat die Ancient of Days hierdie vierde dier vernietig. Hierdie dier wat soveel verwoesting veroorsaak het, hy word vernietig. En die heerskappy word van die ander diere weggevat. Vers 12, aan die ander diere is hulle heerskappy ontneem en verlenging van lewe is aan hulle gegee. En ek het in die naggesigte gekyk. Ek het in die naggesigte gesien en kyk, met die wolke van die hemel het een gekom soos die seun van 'n mens. En hy het gekom tot by die ouwe van daar en hulle het hom nader gebring voor hom. En aan hom, die seun van die mens, is gegee heerskappy en eer en koningskap. En al die volke en nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie. En sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. So die idee van seun van die mens as 'n manier om van iemand te praat aan wie God self die heerskappy gee, was nie vreemd nie. Was nie vreemd vir Jesus en die mense om hom nie. En die aanspraak wat Jesus maak is, hy is daai. Hy is daai wat Daniel gesien het, die seun van die mens wat gesag het. Vriende, wanneer ons paasfeest vier ons gebeure wat te doen het met Jesus as die eintlike koning. Die koning wat deur God vertrou word met sy gesag. Maar Daniel se verklaring van hierdie droom stop nie daar nie. Hy vra vir die boodskapper wat daar staan. Vra vir hom, ek het nader gekom na die een wat daar gestaan het en van hom sekerheid gevra oor dit alles. Hy het vir my gesê, die uitlegging van die dinge aan my bekend gemaak. Die groot diere wat vier is, vier konings sal uit die aarde opstaan. Dis empires, dis koninkryke, dis politiek, dis mag, dis gesag, dis dinge wat hierdie wêreld vorm en vernietig. En ons kyk nou na 'n oorlog op die TV, né? Hy sê, maar hierdie groot diere wat vier is, wie konings uit die aarde sal opstaan, vier konings sal uit die aarde opstaan, en dan sê hy, en die heiliges van die Allerhoogste sal die koningskap ontvang. En hulle sal die koninkryk in besit neem tot in ewigheid, ja, tot in alle ewigheid. Wat sien Daniel, die seun van die mens, wat hoor hy, die heiliges, Godse volk, en ons weet nou, in die Nuwe Testament, almal wat in Jesus glo, is nou Godse volk, sy geheiligdes, die mense wat een kant gesit is vir sy doel. So as ons hierdie naweek vier, die paasfees wat kom vier, die seun van die mens, vier ons iets wat ons
insluit. Kom ons gesels oor mag en gesag in ons wêreld. Ek hoor hoe baie mense praat oor mag en gesag as iets wat eintlik negatief is. En ek verstaan dit. Gesag wat soveel dinge vernietig. Mag wat mense se lewens vernietig het, van goewermente tot by gesinne. Ons kyk nou na oorlog op die TV, maar dis nie al waar mag misbruik word nie. Waar gesag vernietig nie. Ons almal ken sulke stories in werksomgewings, in skole, gesag wat baie keer mense se lewens vernietig. Ek verstaan dat ons in 'n kultuur lewe wat sê, kan ons nie maar sonde mag en gesag nie. As ons hoor iemand praat oor mag en gesag, dan is ons klaar suspisieus. Ons vertrou nie mense wat oor dit wil praat nie. Ons wil eintlik daar sonder, want ons het soveel seer stories en soveel seer geskiedenis as dit kom by mag en gesag. Jesus kom challenge die gesag van sy dag. Maar hy challenge dit nie deur weg te skram van gesag af nie. Nee, hy kom challenge dit met 'n heel ander tipe gesag. 'N heel ander tipe mag. 'N gesag wat nie vernietig nie, maar vergewe. 'N gesag wat nie vernietig nie, maar opstanding bring, nuwe lewe bring. En die oomblik as ons praat oor Jesus as die seun van die mens met gesag, sê Daniël, die volk van die Here, die heiliges, is ingesluit by daai storie. Ek en jy is deel van die seun van die mens se gesag, wat die gesag en mag in hierdie wêreld challenge, nie uitdaag nie, want dis nie so tipe gesag nie. Soos iemand so treffend gesê het, die gesag van God se koninkryk gaan nie oor the love of power nie, maar the power of love. En mag dit my en jou help. Vandag in kerktradisie is Palmsondag. Die Sondag waar ons vier, waar Jesus in Jerusalem ingekom het op die donkie. Mense uitgeroep het, Hosanna aan die koning, die seun van Dawid. En dis echo's van Sagaria die profeet. Jou koning kom na jou toe op 'n donkie, want hy's nederig en sagmoedig. Hierdie koning is die eintlike koning. Hierdie koning, hierdie seun van die mens, bring 'n ander gesag in jou werk, in jou skool, in jou gesin, in ons omgewing. En ek en jy is nou 'n verlengstuk van sy gesag. En daarom, as ons Paasfees vier, vier ons iets wat ons insluit. Dit wat Jesus kom doen het, sluit ons in. En hy bring 'n ander koninkryk, 'n ander gesag in hierdie wêreld. Ek wil jou uitnooi om verder te dink oor hierdie boodskap. Verder te dink oor Jesus wat homself die seun van die mens noem. Verder te dink oor Daniël wat gesien het hoe die seun van die mens die gesag ontvang, maar die seun van die mens sluit al God se mense in. En om dan te dink oor my en jou wat nie net in volkleur beleef wat Jesus vir ons gedoen het nie, maar wat in volkleur geroep word om dit te leef. Ons is verlengstukke van sy gesag, sy koninkryk. Kom ons bid saam en dan luister ons na 'n liedjie wat my en jou net gaan help om te reflekteer oor Jesus as die een wat eintlik koning is en wat 'n heel ander tipe koninkryk bring, sodat ons wêreld regtig vernuwe kan word. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons eer U vir die Bybel wat ons help om te verstaan wat U kom doen het, die gebeure. Kom verstaan wat U kom doen het omdat U is wie U is. Die seun van die mens wat God vertrou met sy gesag. Here, ons dankie dat U gekom het om dinge nuut te maak. En ons dankie dat U ons insluit by U. Deur U dood, deur U opstanding. En Here, help ons om hierdie roeping in volkleur verder te leef. Om anders te kyk na ons wêreld en anders te kyk na onsself
deur die bril van die seun van die mens wat nou koning is. Ons eer U. En seën hierdie Paasfeesvieringe wat dan nou ook voorlê, dit wat in hierdie week gebeur, dit wat oor die naweek gaan gebeur wat kom. Seën dit en gebruik dit, Here, om nog meer in volkleur ons harte, ons gedagtes te gryp vir U koninkryk. In die naam van Jesus.